vrijdag, op die einde van die week. En vandag praat ons oor Job se vriende. Ons praat eindelijk oor God, ne, altyd. Maar ons praat oor die manier waarop God vir ons leer deur Job se vriende sy optrede. Job het nie van sy vriende gehou nie. Hulle het vir hom net moeilikheid gebring. Hy sê, hierdie soort argument, dis nou wat hulle vir hom sê, julle argument het ek al baie gehoor, so in hoofstuk 16 vers 2, ek het julle argument al baie gehoor, julle is allemaal maar hopelose troosters. Kom daar dan geen einde aan julle sinlose gepraat nie. Wat pla julle dat julle die laaste woord wil sê? Dis skerp woorde. Maar Job sê dit omdat hulle vir hom in skerp taal gesê het, Job, jy het baie sonde gedoen. Jy het ver van God gelewe. Jy het mense seer gemaak. Jy was ongehoorsaam aan God. Jy het direk in opstand teen God se woorde gekom. Daarom het jy so swaar gekry. Al wat jy moet doen is om jou te bekeer, om jou om te draai van al jou slegte dade, dan sal jy weer voorspoed hê en jy sal nog ryker wees as voorheen. Dit het hulle vir hom kom vertel. En dit sê hulle, sy vriende, terwyl God, sonder dat Job of die vriende dit geweet het, heel aan die begin van Job, van die boek Job gesê het, hy is die regverdigste mens in die wêreld. By hom sal jy geen fout vind nie, het God by die Satan, as het ware amper gebrek, oor hierdie kind van hom, wat so 'n voorbeeldige lewe, vroom lewe gelei het. Een mens val makkelijk in die slaggat. As iemand vir wie jy lief is, of dan omgee, nabij aan jou, as so'n persoon swaar kry, om met baie woorde na die persoon toe te kom. Baie keer vra mense vir my, as iemand swaar kry, dan sê hulle, wat sê mens nou vir so iemand? So as hy vir mens moet iets sê. Want baie keer is die woorde wat ek sê, word eintlik dolke wat in daardie persoon se hart insteek en die swaarkry nog meer maak. Ek gaan nou iets sê wat baie mense nie van gaan hou, ek dink so. Maar vir my persoonlik is hierdie troos sinnetjies wat mense so kwistig uitdeel. Vir my persoonlik beteken dit niks. Ek bedoel nie daarmee om iemand seer te maak nie. Ek weet mense doen dit met baie goeie bedoelings. En ek ontvang daardie bedoelings. In liefde. Maar ek weet dat daardie woordjies troos net vir 'n minuut. Die heel beste troos is om die pad van Job te loop. Is om na God toe te gaan, persoonlik. Ons gaan sonoggend baie daaroor praat in sonoggend se diens. Maar om na God toe persoonlik toe te kom en God te ontmoet vanuit my swaar kry. En naby aan God te kom. So as jy iemand ken vir wie jy lief is, wat seer het, swaar kry. Hoor weer as Job sê, kom daar nie einde aan julle sinlose gepraat nie. Wat pla julle dat julle die laaste woord wil sê? Moet nie met woorde na mense kom nie. Kom liever met arms wat stewig omhels. Iemand het nou die dag vir my gesê, moet nie vir my kom vra wat jy vir my kan doen nie. Doen dit. Doen dit net. Die vrou het gesê, sy het swaar gekry en toe het mense vir haar gevra, wat kan hulle vir my doen? En op daardie oomblik het sy nie geweet wat nie. En die persoon is daar weg sonder 'n antwoord. En die volgende oomblik kom daar iemand anders aan met 'n bak lasagne, dink ek het sy gesê. En dit het vir haar so baie beteken. Iemand wat net gedoen het. Doen dit net. Gaan sit net daar en luister, huil saam. Gaan sit net daar en wees Jesus. Wat op 'n sagte, liefdevolle manier net sê, ek is hier. Want dis wie God is. Hy is altyd hier vir jou. Dit is regtig lekker om U te ken, Vader. En om te weet dat U
die Vader en Jesus die Seun en die Heilige Geest, die Trooster, dat U as die enige God altijd in mijn leven inkom. Al gaat het hoe zwaar met mij, al kan ik U partykeer nie raak sien nie, asof daar een sonsverduistering gekom het en ek net in die donker te leef, terwyl die helder licht wat U uitstraal net nie kan dring deur die zwart donker wolke wat mijn leven omsingel. U is nog steeds daar, al kan ik U licht sien en ontvang nie. U is nog steeds daar, al kan ik nie die hitte, die warm koestering van U liefde ontvang nie, ervaar nie. Dit bring vir my troos, U self, wie U is. Ons sien mekaar sondagoggend 9:00 op YouTube of op Facebook, dus daarop ook beskikbaar, en die link na hierdie twee webbladsye sal per WhatsApp na julle toe gestuur word. As jy dit nie ontvang nie, is jy natuurlijk welkom om vir my te bel 083-446-4809 en ek sal graag die link aan jou stuur. Geniet jou naweek. Tot ziens.